Dag sê, vriende en vriendinne, aangezien dit amper die einde van januari is, gaan ons vir julle een begrotingsbraai wys. Wat ek hier het is die 500 gram maalvleis, en al wat ons gedoen het, ons het 1 eier, sout en peper of kruie na jou smaak. Ek het so halve Weet-Bix bygesit as een bindmiddel saam met die eier. So al wat ons nou doen, ons druk al die maalvleis op een rol blaardeeg, gevriesde blaardeeg, wat ek so bietjie laat ontdooi, dat ons net met hom kan werk. Dan druk ek die oukie bietjie plat. So iets. Jy sal sien, ek hou ook nie die plastiek in die onderkant af nie, want dit kan ons help met die hantering. En die kruie, en jy sit op waarvan jy wil, jy kan nou bietjie knoffel. Is maar een maalvleis roulade wat ek nou maar bietjie wil kyk of ons hom nie op die braaier kan sit. Die maalvleis kos ongeveer so R45 en die rol kry ook daarom redelik onder die R20, so 12 maar R15 se koers. So jy kan nou eintlik amper braai vir 4 mense onder R100 as braai vir jou belangrik is. Goed. Daar is hy, ek gaat hom nou net so bietjie in die vrieskas sit, dat hy net so bietjie stywer word, en dan gaan ons kyk wat maak op die vuur. Goed, ons het nou die oukie in die vrieskas gehad, so ongeveer vir 'n uur, dat ons hom net bietjie laat set, of stywer word, en ek het hom nou oor kole, matige kole, die rooster goed met kleef weerende produk soos sprei en koek gespuit. Kom ons kyk wat maak hy. Hierdie is nie een opgooi en loop braai nie. Dit is een opgooi en dophou braai. Jy moet heeltyd draai, heeltyd versigtig wees dat hy nie brand nie. Daar is hy. Lekker goedkoop kosie vir 'n moeilike maand, ook heerlik vir die ou mense, vroumense en kinders wat vroeg wil slaap, kan jy ook sommer dit as 'n voorgereg gebruik. Maar heerlik, kyk al, saam met 'n slaaitjie, eet op sy eie. Geniet hom, maak hom. Die manne met die laaste wolsvleis vir die jagseisoen kom, die maalvleis, by nog geen plan gemaakt het nie, lekker voorgereg ook by die braai. Geniet hom, hy het 4 bevonkte week.